Gereformeerde Kerk Carletonville bied Saterdag oor 'n week, die 1 Februarie, bied hulle hulle jaarlikse In U Lig konferensie aan. Hierdie jaar gaan ons bietjie verder en ons het ja vier sprekers wat sommer elkeen gaan kom praat. Die tema is: Kom laat ons aanhou kerk van Christus wees in die 21ste eeu. Soos jy daar genoem het, dit is dan Saterdag die 1 Februarie 2025 wat ons dit hou. Die eerste spreker is Dr. Hannes Breitenbach van die Vrye Gereformeerde Kerk in Suid-Afrika. Die tweede spreker is Dr. Johan Bosman van die APK Kerke. Dan die derde een is Dominee Dani Malan. Dit is van die Gereformeerde Kerk in Namibië, paar gemeentes wat ook saam 'n kerkverband gevorm het en aanhou vorm. En dan die vierde, die laaste spreker gaan wees Dominee Marnix Boersema wat dan van die Gereformeerde Kerke van Suid-Afrika is. Dit is dan ons sprekers. Ek kan ook so min of meer sê die tipe vrae, elke spreker gaan dan in vanuit die woord belydenis met ons oor kerkwees praat. Die begronding prinsipieel, maar dan ook hopelik toepassings en vra hoe spreek die woord van God, hoe is ons sout en lig, hoe is ons kerk in die 21ste eeu? Daar's baie uitdagings, daar's baie aanslae op die kerk van Christus en dan veral op ja die vraag, wil ons nog gereformeerde kerke van Christus wees, van natuurlik vanuit die skrif, maar dan soos die gereformeerde belydenisskrifte dit saamvat. Ons hoop om vrae aan te spreek soos, jy weet, hoe sien ons mense, ons volke en die land waarin ons bly, hoe sien mense nog deesdae kerk? Sien hulle dit nog as roeping of is dit maar net 'n opsie, 'n tradisie? Ons wil vra soos, hoekom loop die kerke leeg? Wat leer die skrif? Wat is die tye waarin ons lewe? Wat is die roeping van die kerk? Ek dink dit is baie belangrik, want ja, dit help nie jy wil kerk wees, maar jou roeping is nie skrifgebonde nie. Hoe gaan ons nog kerk wees in die 21ste eeu vir ons tye? En daarom ook 'n gesprek oor kerkverbande heen. Tussen die vier lesings sal daar in die middel 'n breek wees vir koffie en tee en dan ook middagete. En dit beteken dat julle sal seker min of meer getalle wil hê. En ek sien dit gaan eintlik maar 'n skamele R50 kos vir die middagete dan ingesluit en die tee en koffie. Waar kan mense julle kontak om te sê dat hulle wil kom? Hulle kan my kontak direk op my selfoonnommer, SMS, WhatsApp by 082770 2669 en my e-posadres is laberto@gmail.com en natuurlik as hulle soek vir Gereformeerde Kerk Carletonville op die webblaai, dan gaan hulle ook op ons afkom.